Maar eers kuier Dieter saam met cricketspeler Faf du Plessis. Die Protea het Pretoria vir die moederstad verruil en is net soveel suidig op as van die cricketveld af. Faf, jy het onlangs na die Kaap verreis. Wat geniet jy die meeste van die Kaap? Dit is my ongelooflike plek, die Kaap. Ek weet nie hoe ek eendag sal kan teruggaan nie. Dit was moeilik in die begin met my familie en almal het agtergebly. Maar as jy eers 'n paar maande in die Kaap is, dan kom jy agter, daar is nie so 'n plek in Suid-Afrika nie. So ons love it en hopelik is dit 'n plek waar ons vir nog lank kan bly. Jy en Irma het hier naby ook getrou. Ja, ons het nie ver van hier af getrou nie. 'n Beautiful dag, great venue gewees. Ek en Emery het snaaks genoeg by cricketveld ontmoet. Maar lank geduid, ek het seker 'n bietjie lank gevat om haar te vra om te trou. Maar ons mans het mos nie altyd wanneer die regte tyd vir dit nie. So, ons is nou amper 2 jaar getroud, so ons is baie gelukkig. Faf het deesdae ook 'n belang in die wynbedryf. Die idee het begin na gesprek met Stephen Fleming, die voormalige Nieu-Seelandse cricketkaptein, oor 'n glas rooi wyn. Nadat Faf en wynmaker Wynand Grobler ontmoet het, het die droom 'n realiteit geword. Oh, Wynand, ek weet Faf is met jou vriende want jy's 'n wynmaker, maar watse voordele is daar aan vir jou om met hom vriende te wees? Wel, Dieter, hopelik 'n paar lekker batting tips en natuurlik 'n paar bats wat ek nou en dan by Faf gaan kry. Dis seker 'n baie groot uitdaging om wyn te maak vir 'n internasionale cricketster. Waarop het jy gefokus? Wel, dit is eintlik baie maklik. Ons het saam gesit oor 'n paar bottels wyn en maar besluit ons gaan iets in die bottel sit waarvoor Suid-Afrika bekend is en wat ons baie goed hier kan maak. Dit was ook heel toevallig waarvan Faf gehou het, so het eintlik baie goed uitgewerk. Die eerste versnit is 'n Rhône-styl rooiwyn en is veral bekend in die suide van Frankryk, maar aard ook goed in ons plaaslike klimaat. Die tweede versnit is 'n Merlot, Shiraz en Cabernet met 'n hele paar groot cricketname daaraan gekoppel. Ek dink die naaste ding van hierdie wyne is dis 'n wyn wat internasionaal sterk kan wees. Australië en Nieu-Seeland is bekende wynlande. So ons wil daai sterk wynlande met hierdie wyn ingaan en vir hulle wys hoe goed ons wyn eintlik is. Amper so goed soos ons cricket. Beter. Dit sal lekker wees as ons nou die Wêreldbeker cricket wen en ons kan 'n bottel hiervan drink na die tyd. Ja, hierdie proses is nog. Praat van kompetisie, ek het iets hier buite vir ons gereël. Jy is reg. Kom ons kyk. Oorspronklik uit Texas is cornhole 'n speletjie waarin jy basies jou teken op 'n bord moet tref. OK, die idee van die game is gooi 'n sakkie op vir 1 punt, sakkie in die gat vir 3 punte. Span met die meeste punte aan die einde van die game wen. Wat is in die sakkie? Mielies. Ek sou in die Vrystaat af, so ons moes ietsie van die Vrystaat af hier ingebring het. Ja, so dis ek en jy het. Sy, kom ons gaan spele span. OK. 2-1 lyk dalk onregverdig, maar Faf is immers professioneel. Faf, was een van jou grootste drome gewees as jong seentjie om eendag Suid-Afrika te verteenwoordig op die cricketveld? Van 'n baie jong ouderdom af het ek cricket gedroom om te speel eendag. So om vir Suid-Afrika in die Proteas te speel was nog altyd alles wat ek wou doen. Toe ek op skool moes swat het, het ek cricket gespeel. So my pa het vir my gesê, jy moet beter dit maak in sport, anders is daar groot probleme. Dis jou cricket hoogtepunt tot dusver. Ek sal moet sê definitief my toets debuut in Australië. Om 'n 100 te kry vir jou land is obviously iets wat mens altyd oor droom, maar om dit in jou eerste toets te kry was iets baie special vir my gewees, maar ek dink dit gaan moeilik wees om daai in te beat. Wat sal jy graag te veel bereik as speler? Ek dink eersins as 'n span is my doel en ek weet ons span se doel ook as die ouens in die span is om definitief 'n wêreldbeker te wen. Ons as senior spelers het besluit om almal te draai deurdruk vir die volgende wêreldbeker, one day wêreldbeker wat oor 3-4 jaar is, so is nog 'n rukkie. So hopelik is ons almal nog in shape daai tyd en persoonlik ek sou graag nog vir 'n hele rukkie vir my land wil speel. Ek geniet dit verskriklik baie en ek sou graag as 'n persoonlike goal in die top 10 te wees in al 3 formats. Weg van die cricketveld is Faf deesdae ook die plaaslike ambassadeur van 'n bekende internasionale onderklere reeks en het hy ook self in die handelsmerk belê. Ek het ook so volkie oor vlei dat jy deesdae jou lyf onderklere model hou. Daai volkie vlei op 'n ander dingetjie wat jy gehoor het. Daar's 'n lekker groot mark vir seker goed in Suid-Afrika. So een van die dae gaan ons maar ietsie met skiet waar julle almal julle onderbroeke rondhardloop. Okay, so Faf, jy daar om die game te wen. Ek wil lekker. Ek kry gespeel dit nou. Toe maar Faf, volgende keer.